Vriende, ons het nou gekom by die bediening van die doop. Vir Marisa en die meel, dit is nou sekere tyd vir julle. Ons gaan eers nog 'n lekker lied saam sing. So vriende, die lied wat ons as toetrede tot die bediening van die doop gaan sing is Halleluja 486. Toe moeders na Jesus hul kindertjies gebring het. En terwyl hierdie lied gesing word, kan julle maar na vore kom en kan ten aan jou ook maar ingebring word. So vriende, net soos wat ons sit, kom ons sing hierdie lied tot eer van die Here saam. Sakramente kan bedien as 'n teken dat die Here homself aan 'n kindjie kom verbind en sê dat my genade en my liefde is vir jou groot en goed vir ewig en vir altyd. Maar vriende, voordat ons by die bediening van die doop uitkom, wil ek net graag die betekenis van die doop en die formulier vir die bediening van die doop kortliks aan u voorlees. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En dit beteken een van drie dinge: dat hy ons Vader is wat vir ons lief is en vir ons sorg, dat Jesus Christus ons verlosser is, dat die Heilige Gees in ons woon en ons nuwe mense maak en ons lei. Die betekenis van die doop beteken dat dit is 'n geleentheid waar kinders aan die Here toevertrou word, die Here homself aan kinders verbind. En hulle albeen, hulle sê is al so mooi gedoop. Marisa en Emiel, ek gaan 3 vrae vir julle vra en dan is julle welkom om ja of nee op hierdie 3 vrae te beantwoord. Ons het nou gehoor wat die doop beteken. Daarom vra ons dat julle as ouers opreg die volgende vrae sal beantwoord. Bely Here dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word? Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos die belydenis skrifte dit verhoor as die ware en volkomme leer van die verlossing? En dan laastens, beloof julle om hierdie kind, om vir Anja in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Marisa, wat is jou dan is dit vir my 'n groot voorreg om nou oor te gaan na die bediening van die doop en julle kan sommer hier kom staan. En Anja moet hier langs my kom staan, so pa, jy kan hier langs my kom staan. O, sy is so mooi. Anja, dit is dan nie so warm nie, so die water gaan eintlik 'n bietjie verligting wees op haar gekoppel. Anja Lambrecht, ek doop jou in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. Weet nou, dat jy is vir ewig en altyd die eiendom van God, en dat al is jy soekend na die Here, maar altyd, maar altyd met jou wees. Here, dit is vir ons die grootste voorreg om 'n kind
te kan droom. En vir 'n jong kindjie te kan sê, maar die Here het jou lief en hy het jou op jou naam geroep voordat jy nog ooit kan weet wie hy is. Here, dankie dat ons vir Anja Lambre vanoggend aan U kan toevertrou. Dankie dat ons kan weet dat haar naam staan opgeskrywe in U boek, die boek van die lewe. Here, mag U met haar wees en met haar ouers wees, waar hulle haar gaan onderrig en waar hulle met haar gaan wees en 'n pad met haar gaan stap. Maar te onderrig oor geloof en wie U is en wat 'n verhouding met U is. Dankie vir die sakrament. Dankie vir die doop. Ons loof en prys U naam daarvoor. Amen. Dankie aan julle vir my hart so mooi vas. Vriende, ons gaan die volgende lied, dit is twee verse, gaan ons op hulle toesing, die 2:7, en ons sing ons gewoonlik laat hier die seën op wil daal, en dit is op dieselfde wysie, by U verbondsbeseëling, Heer, bring U gemeente. Dankie Heer. So vriende, kom ons hou ons hande na hulle toe uit en kom ons sing hierdie lied op hulle toe. Wat nog nie weet nie, is dat ons geef hulle kers, en met hierdie kers nooi ons die ouers vriendelik uit, dat in hierdie pad, hierdie avontuur wat ons die lewe noem, en waar die kind een pad saam met die Here stap, en hulle saam met die kind, en hulle saam met die Here nooi ons hulle uit, om elke dag, om elke jaar, wanneer dit Anja se doopsherdenking is, om hierdie kers aan te steek, as 'n simbool daarvan, en ook die Bybel wat die ware en die lewende woord van God is, wat vir haar geestelike kos is, en waarin julle haar onderrig. So baie sterkte vir julle, en geniet alles, en het was my voorreg om dit te kan doen. Baie dankie, julle mag nog sit.